Goeiemôre julle. Ek hoop dit gaan goed. Dis Donderdag en dit is baie naby aan die einde van die week. Ons vat 'n bietjie af naweek, so ons gaan later vanmiddag gaan ons 'n bietjie gaan kamp. So dit beteken ook dat ons julle ergens volgende week weer gaan sien vroeg Woensdagoggend gaan ons julle weer sien. Ons gaan 'n bietjie gaan rus sommer net hier aan die ander kant. Sien nog ons baie uit daarna. Welkom. Ek sien ons het 'n vol sitkamer ten spyte van load shedding hierso. Vir 'n slag is my rekenaar vol so op load shedding en ek het daarom nog so 'n bietjie data op my foon. So ek is dankbaar ek kan nog saam met julle vanoggend oordeenking doen. Juanita, welkom vir julle. Gerard, welkom. Elsie, Jolandi, James, Elsie, Piet, Emmy, Henry, Vanessa. Ekskuus. Henry en Vanessa, welkom. Elmarie, Bennett en Anet, welkom vir julle ook. Jossie, lekker om vir julle te sien. Sê hulle vir Hendrik en Felicity, baie lekker om vir julle ook te sien vanoggend. Julle ouens wat aan die agtergrond ingeskakel is, welkom vir julle ook en as julle later inskakel, baie welkom. Vriende, ek weet nie of julle agtergekom het nie, maar hierdie week fokus ek nogals baie oor dankbaarheid, nê. Nee. En dit is een van die goed wat die Here van my en jou verwag, is 'n ingesteldheid van dankbaarheid. En dit beteken dat ek en jy moet hierdie ingesteldheid kweek. En dis belangrik dat ons hierdie moet begin doen sodat dit 'n dissipline kan word, sodat dit 'n gewoonte kan word wat ek en jy elke dag kan doen. En dan wonder mens altyd maar hoe begin mens met dit? Hoe doen 'n mens dit? En ek dink die maklikste sou wees is om in die praktyk te kom van wat die vroeë Christene gedoen het en hulle het teruggekyk. Hulle het teruggekyk op die dag wat verby is en net beleef oor hoe goed God vir hulle was en dan dankbaar te wees. Sien, dit klink eenvoudig. Maar ek dink dis die maklikste manier om te begin om dankbaar as 'n gewoonte te ontwikkel. Sien, want soms is ons moeg en soms is ons uitgeput na 'n lang dag en dan wil mens sommer aan die slaap raak en mens het nie noodwendig eens tyd om die woord oop te maak of so nie. Maar hierdie terugkyk dissipline help ons om rustig te raak, help ons om gefokus te raak. Dit help ons dat ons net kan afskakel. En dit bied jou 'n guldige geleentheid, 'n kans om dankbaar te wees as om dankbaar te wees vir die dag wat verby is. Sien, 'n terugblik op die dag wat verby is net wat dit sê. Dis wanneer jy in jou bed lê en jy roep die dag se gebeure voordat jy aan die slaap raak. Jy dink aan hoe jy gereageer het. Jy dink aan mense wat jy in aanraking gekom het. Wat was al gesê? Wat het hulle gedoen? Jy dink aan jou gedagtes en jou emosies en jy raak so bewus daarvan. En dan fokus jy op alles waarvoor jy vir die Here kan dankie sê. Byvoorbeeld, was daar iemand wat vandag vriendelik was met jou? Was daar iemand wat jou gehelp het met 'n taak? Het die Here vir jou 'n geleentheid gegee om goed te wees vir iemand anders? Kon jy sy liefde vir iemand bewys? Kon jy deur die loop van die dag God se hand in jou lewe raak sien? Sien, hierdie terugblik op die dag word gouer as wat jy dink, word 'n gewoonte en dit ontwikkel ekskuus. Dit ontwikkel ook dat jy die Here vir spesifieke geleenthede kan dankie sê vir. Jy kan soos Dawid wat in Psalm 103 vers 2 sê, ek wil die Here loof en nie een van sy weldade vergeet nie. Hoor dit sê daarso in Psalm 103 vers 2. Ek wil die Here loof en nie een van sy weldade vergeet nie. So wil jy nie vanoggend begin met hierdie gewoonte, hierdie dissipline. Wil jy nie saam met hierdie gewoonte begin kweek nie? Wil jy nie saam met my terugkyk op jou dag en net beleef hoe goed God vir ons is en dankbaar te wees daarvoor? Vriende, mag dit met julle goed gaan vandag. Mag julle sy guns beleef. Mag julle beleef dat die Here by julle is vandag. Ons sien vir julle nou nie môreoggend nie. Ons is besig om te kamp en rustig te raak. So ek dink sommer klaar aan julle. Maar vriende, mag julle 'n heerlike naweek hê. Ons sien vir julle dan weer Woensdag. Koos, ek sien julle het bygekom. Baie welkom vir julle ook. Vriende, hê 'n heerlike naweek, hê 'n lekker dag. Ons sien vir mekaar weer. Totsiens.